Hartlike goeiemôre. Vandag is Donderdag, nê, is die 18de Junie die jaar 2026. My naam is Danie Gerberman, opgewonde weer eens. Jesus Christus is koning. Hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor God is 'n jaloerse God. Nou, ons kan dit sommer lees hier in die begin van God se woord, hier in Eksodus 20. Ons lees daar vanaf verse 1. Hy sê vir ons, o, net terugbly, nê. Eksodus 20 vanaf vers 1: Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is en wat onder die aarde is nie, of wat in die waters of onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. So met ander woorde, wanneer ek en jy God tart, nê, en ons doen hierdie dingetjies en ons het ons eie afgodjies wat ons so koester en goeders, dan is ons besig om God te tart en goed. En die Here sê dat hy sal 'n verslag doen en hy sal dit eis van ons tot in die gevierde geslag as ons hom haat. Mense, dit is baie ernstig wat God hier praat. En dan die tweede gedeelte is daar in Deuteronomium 6 en ons lees hierso vanaf verse 14. Hy sê: Julle mag nie agter ander gode aanloop nie, uit die gode van die volke wat rondom julle is nie. En hoeveel mense doen dit? Dan leer ons ander stamme se afgodjies aan en dan volg ons dit. En die Here sê ons mag dit nie doen nie. Jy mag nie ander gelowe se goeders aanleer nie. Want die Here jou God is 'n jaloerse God by jou, sodat die toorn van die Here jou God nie teen jou ontvlam en hy jou van hierdie aarde verdelg nie. Dis hoe ernstig God is oor 'n afgod. En ek sê ook vir so baie keer, dan sê ek dat geen afgodedienaar sal die koninkryk van God beerwe nie. Ek sê dit nie net uit myself uit nie. God se woord sê dit, dat geen afgodedienaar sal die koninkryk van God beerwe nie. Ja, ons is nou veilig, want ons het nou nie 'n ou houtbeeldjie wat ek kan bid nie en ek het hom nou nie gemaak nie, want in God se woord sê dit hier so in Habakuk, as ons soontoe gaan, Habakuk 2 vers 18. Hy sê: Wat baat 'n gesneede beeld dat sy maker dit reg gekap het, 'n gegote beeld wat 'n leunleraar is, dat die maker op sy eie maaksel vertrou deur stomme gode te maak. So ek en jy kan maar 'n ou beeldjie maak en dink, ek meen, kyk al hierdie afgode wat hierdie gelowe het. Daai klein boeddhaatjie, daai katjie met die arm, dis alles mensgemaakte goed. Dit is nie iets wat gemaak is uit God se hand uit nie. God het die diere gemaak. God het die mens gemaak, maar die mens vat 'n gedeelte van 'n dier en omskep dit in 'n afgod. En dan sê hulle, o, maar jy moet nou pas op vir dit en jy moet pas op vir dat. Dis die mens wat die afval is. So die mens maak vir hom 'n klein goedjie en dan aanbid hy hom, hy sit hom daar op sy kaggel, hy sit hom op sy kar se dashboard, ou dingetjie maak net die hele tyd so en dit word aanbid, want dit beskerm hom. Daar's net een ding wat jou beskerm en sy naam is Jesus. En hy's nie 'n ding nie. Hy's 'n alwetende God. Hy's 'n almagtige, hy is die skepper van die hemel en die aarde. Kom na hom toe. Hy sal jou beskerm. En hierdie jaloerse God is jaloers. Hy wil my en jou nie deel nie. Kom sit net bietjie 'n oomblik en dink, dat sal jy jou lewensmaat uitdeel, uitleen, sodat jy dan vanaand kom die lewensmaat weer terug huis toe, maar deur die dag dan leen jy hulle uit sodat daar inkomste kan kom. Mense, daar's mense wat dit doen. En die Here is 'n jaloerse God. En so moet ek en jy ook wees. Ons moet jaloers wees met hierdie goeders, dat dit wat nie vir God aanneemlik is nie, moenie vir my en vir jou aanneemlik wees nie. Kom ons laat staan hierdie goed. Ons keer terug na God toe. God is 'n werklikheid. Hy is 'n ernstige God en hy gaan ons verdelg van hierdie aarde af as ons dink ons is slimmer as hy. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie vir die woord, Here. Dankie weer eens vir 'n waarskuwing, Here, dat U is 'n jaloerse God. Here, en U gaan nie ons wil deel met die duiwel nie. Here, U wil ons self hê. Here, en so is dit ook wanneer ons in 'n verhouding is met iemand, Here, en ons is 'n eggenoot en dit is my man of is my vrou, kan ons nie hierdie persoon wil uitdeel en uitleen en dan later weer wil terugvat nie. Nee, Here. En so is dit ook met U. U is nie daar om ons dan te vat en te los en nee, Here, ons moet gehoorsaam wees aan U woord. Here, help ons en lei ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan vertel vir iemand vandag dat die Here het hom of haar lief. Julle moet 'n geseënde Donderdag hê. God bless.